Stereo. En natuurlijk Vissershoek bij mij in die atelier. Annemie en Rico, welkom bij Bosveld en JB Rousseau. Welkom. Heerlijk om jullie bij mij in die atelier te hebben. Oké. So, hulle het vir my vragies gestuur en ek gaan vir julle die vragies vra. Welkom by Bosveld. Heerlik om julle by my te hê. Hoe het Vissershoek skool ontstaan? In 1883 het Dominee S.C. de Tooi in verband met onderwysake deur die Transvaalse Republiek Gauteng vandag gereis en tot die gevolgtrekking gekom dat plaaskinders ongeletterd groot word. Hy het onderwysers in die Boland en omgewing gewerf om hierheen te kom en 'n skool te begin. Meneer D.G. Sali word gevra om hier in Transvaal 'n skool te kom open. Hy het aanvanklik eers by Dr. Tuisman, 'n sendeling tuis gegaan en later by die ou voortrekker Josef Verrie naby de Wild. Wat was die eerste skool genoem? Dit was Vissershoek skool en is op 12 Oktober 1891 geopen met meneer H.F. Stander as hoof. Daar was ook 'n tweede en 'n derde skool? Ja, die tweede skool was Skietfontein skool, maar dit was afgebrand deur die Engelse tydens die oorlog. Die derde skool is Vissershoek, soos ons dit vandag ken, en wel in die huis van oom Loot Skooman. Wat is 'n belangrike mylpaal in 1938 gewees? 'n Klein monumentjie voor die skool word opgerig tydens die besoek deur die Ossewaans met die Ossewa trek. Dit is gebou met klippe wat die leerlinge self aangedraai het. Elke leerling moes 'n klip van die huis af saambring en ander klippe was afkomstig van die spruit. Met die inwyding van die Ossewa trek monumentjie is daar sekere boodskappe en dokumente daarin toegemessel, wat eers in 2038 oopgemaak mag word. Die bouer was meneer Willem Oberholzer en die monument dien ook as 'n vlagpaal vir ons skool. Maar daar was nog 'n mylpaal in 1969 gewees. Wat was dit? Op 14 Februarie arriveer 'n boormasjien om 'n boorgat vir die skool te boor. Die nuwe gat was suksesvol en die gat het vir 9 ure lank water gelewer. Maar dit het nou opgedroog. Dis die gat by die parkeerarea onder die bome. Aan die einde van 1969 is daar besluit op offisiële skooldrag. Materiaal is aangekoop en mevrou Nettie Erasmus het die rokkies gemaak. Die seuns moes grys broekies en hempies dra. Voorheen het dogters die gewone bottelgroen rompies met 'n wit blousie gedra. Wanneer is die skoolwapen, wanneer het ontstaan? In 1970 is 'n kompetisie uitgeskryf vir die ontwerp van die skoolwapen. Die kareeboom staan vir die noue verband tussen die gemeenskap se volksverlede. Die by, dit stel vlytigheid en produktiwiteit voor. Magaliesberg, dit dui op hindernisse of struikelblokke wat oorwin is. Sonsopkoms, simboliseer 'n nuwe tydperk van die skool en die dag wat breek. Die lese is, strewe altyd hoër. Dis 'n baie mooi lese, strewe altyd hoër. Wat se hoogtepunte sal julle sê is daar? Die skool was reeds 100 jaar oud en die eeufeesviering was in Oktober 1991. Daar is heidag leerders, onderwysers en meneer Freek Henop as ons hoof. Die eerste skoolwoning word tans gebruik as die administratiewe blok. Ons skool, Laerskool Vissershoek, word vandag 12 Oktober 2023, 132 jaar oud. Nou, Vissershoek vandag 132 jaar oud. Geniet julle dit in die skool? Ja. Ek dink julle geniet Vissershoek baie. Dankie dat julle by my kom draai, dis heerlik om julle by my in die atelier gehad het en geniet skool verder. Hoërskool lê nog voor vir julle. Baie dankie. Geniet elke oomblik daarvan. Nou ja, dit is Laerskool Vissershoek wat by my in die atelier 'n draai kom maak het en kom gesels het oor hulle skool wat 132 jaar oud is. In Vissieland het ons baie gees. By ons is dit altyd 'n fees. Dis lekker om 'n vissie te wees. Boy.
Bosveld Stereo 107.5.